Goeiemôre. Het jy geweet dat as jy moed verlore, sal jy ook nie hoop hê nie? Daar is soveel mense daar buite wat moedeloos is. Ag, hulle is moedeloos oor alles. Hulle sien net nie enigsins goed in enige iets nie. Hulle kla oor die politiek, hulle kla oor die ekonomie, hulle kla oor bykans alles. So hulle het nie moed dat dit met hulle beter sal gaan nie. Daarom het hulle ook nie hoop nie. En die groot belangrike ding is, as 'n mens nie met moed lewe nie en jy het nie hoop nie, het jy geen verwagting nie. En daarom kom Paulus en hy skrywe. Kyk, dit gaan met ons moeilik. Laat ons dit nou nie verby kyk nie. Maar dit het ook met die Jode moeilik gegaan. Hulle was onder die Romeinse druk. Hoë belastings is gehef. Maar dan kom Paulus en Paulus skryf, hy sê, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlike besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en dit gaan verby gaan. Gaan lees dit gerus in 2 Korintiërs 4. Jy moet met moed lewe sodat jy hoop kan hê, sodat jy in die skaduwee van geloof elke dag dapper kan voortstap.